Sê die Bybel iets oor betrokkenheid by geheime verenigings? Ek noem julle nie meer diensknegte nie, want 'n dienskneg weet nie wat sy heer doen nie. Maar ek het julle vriende genoem, want alles wat ek van my Vader gehoor het, het ek aan julle bekend gemaak. Dit kry ons in Johannes 15 vers 15. 'N geheime vereniging is 'n groep gereeld op geheime plekke wat gesluit is vir openbare besigtiging. Voorbeelde hiervan is elite organisaties soos die Masonsamelewing en selfs sommige godsdienste. Reg deur die Bybel sê Jesus dat ons in die lig moet wandel. Wanneer mense dinge in donker plekke doen, kan dit twyfel laat ontstaan. Christene moet egter deursigtig wees en moet nie 'n geheime eed aflê nie. Jesus sê, as ons nee moet nee wees en ons ja, ja wees. Ons moenie sweer by dinge wat in die geheim gesluit is nie. Baie beleide en beginsels in geheime samelewings weerspreek die openheid van die Christendom. In Johannes 15 vers 15 sê Jesus, ek noem julle nie meer diensknegte nie, want 'n diensknegt weet nie wat sy heer doen nie. Maar ek het julle vriende genoem, want alles wat ek van my Vader gehoor het, het ek aan julle bekend gemaak. Jesus hou nie geheime nie, hy is oop met ons. Eerlikheid, deursigtigheid, openheid. Wat jy dit ook al wil noem, behoort 'n Christelike eienskap te wees. Nog 'n punt wat noemenswaardig is dat geheime samelewings baie keer van lidmate vereis om hul trou aan iemand of iets anders as God te beloof. Maar ons volle trou behoort net aan God. Hy moet eerste plek in ons hart hê. Jesus het gesê, selfs al het ons eie gesinne meer lief as hy, is ons hom nie waardig nie. Dit kry ons in Matteus 10 vers 37. Daarbenewens word mense wat by geheime samelewings aansluit, dikwels ingesweer om reëls te gehoorsaam wat in stryd is met die skrif. Sommige het rituele wat deur drink is van heidendom. Hulle kan selfs voorgee dat hulle godsdienstig is, terwyl lidmate gelei word om te glo dat hulle hul weg na die hemel kan verdien deur werke, eerder as deur eenvoudige geloof in Christus. Hierdie soort lering weerspreek en ondermyn die evangelie. Daar is dus baie probleme met geheime samelewings en Christene moet dit vermy. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U woord 'n oop boek is, gratis vir almal wat wil leer oor die verlossing wat U ons bied deur geloof in U seun. In Jesus se groot en almagtige naam bid ons dit. Amen.